Ons is vandag hier by Leeuwenhof, die premierswoning van Helen Zille, waar die toppresteerders van die Wes-Kaap vereer gaan word. Ons weet die leerders is boekslim, maar ons wonder hoe sal hulle vaar as ons hulle onverwags 'n paar vasvra-vra-vra. Dit is nog nie bad nie, maar kom ons kyk. Okay, so hier gaan we net kyk vir 30 sekondes. Ja, ons is hier in die land. Kom hier. Wat is die satiriese tydskrif se naam? Charlie Hebdo. Ag, kom. Wat is 6 maal af? 48. Wat het dit hierdie maandag aan die Lifetime Achievement Award by die Kos kon nie? Hoekom is Jan van Riebeeck weer in die nuus? Van ons is groot op internasionale nuus. Okay, en dan wat is die vierkant wortel van 49? 7. Wie het nou vir wie uitgestel? Want dit sy het vir my gedoen. Ja. Wat het gebeur? Ek dink eers maar nie. Ek het 'n bietjie ja, dis maar so 'n bietjie relevant dice as ek Engels mag gebruik. Ja. Maar ek het 'n klein bietjie swakker gedoen in Engels wat ek nie verwag het nie. So my suster het 2,5% beter as ek gemaak. Die top 20, dis actually net soos 'n ekstra soos blessing. Dit was nie en ek dink ook dat as een van ons hier was en die ander een was nie, dan sou dit daal jouself aardig gevoel het en sy is so lekker geweest. So die feit dat ons saam hier kan wees, maak dit baie spesiaal. So ja. Dat is het lekker.